Ek het nie gedink om hom vanoggend te gebruik nie, maar deur die afgelope week het iets my bygeval waarin ek in verskillende situasies gesien het hoe dat mense worstel met sekere goed in hulle lewe. En Johan, dit was so in die kol, die skuld. Die skuld. En as jy skuld het, dan leef jy nie lekker nie. Dit bind jou, jy's nie vry nie en daar's baie dinge. En in die geestelike is dit dieselfde. Nou, my titel eintlik vanmôre is, wat het van my, of wat het met my sonde gebeur? En ek gaan 'n hele paar teksies noem en net kyk na dit, dat ons vry kan kom van die bewustheid van sonde. Want dit is waar die vyand ons wil hou, om sonde bewus te lewe. En dit pootjie my, dat ek nie in die volheid van die potensiaal wat God in my gesit het, kan lewe nie. Want daar's gedurig skuld wat ek moet vereffen by die Here. Ag Here, ek is jammer. Ek het 'n mannegroep op 'n Dinsdagoggend. En ek het nou al baie die goeders deurgegee en nou Dinsdagoggend toe bid die een ou weer, ag Here, vergewe al ons sondes. Nou maar is dit dan verkeerd om te bid, vergewe ons sondes? Ons moet dit verstaan. Want daai sondes is al 2000 jaar gelede vergewe. Eintlik is dit al vergewe nog voor die grondlegging van die wêreld. Is die sondes wat ek en jy vandag nog doen, klaar vergewe? En ons moet so ietsie van dit raak sien, want God het ons in 'n posisie geplaas om in Christus te lewe. Ek in hom en hy in my. Nou, ek het so in my eerste digbundel 'n gediggie geskryf oor slangetjies en leertjies. Wie het dit nog nie gespeel nie? Ons het dit al almal gespeel, ons ken dit baie goed. Maar ek gebruik dit as 'n metafoor om iets te verduidelik rondom dit wat Jesus klaar volbring het. Die leertjie sê, gaan op. Die slangetjie sê, pas op. So lyk die lewensspel. Op en af, veel te tel. Gooi die dobbelsteen te bepaal, wie wen paal haal. Die slang wat sluk, my afwaarts druk. Die leer wys na bo. Dit wys my, ek moet glo. Opwaarts, afwaarts speel die spel. Dit bepaal hemel of hel. Bo uitkom, nie te versmaai. Ek hoef nie meer te raai. Die metafoor van die spel. Ek jou duidelik vertel. Jesus het die spel volbring vir jou en my redding gebring. Die spel is klaar gespeel. Jesus het Golgotha gedeel. In u rus ek my bevind, met liefde aan u verbind. U die spel voltooi, gewas met u bloed so mooi. Nooit weer die slang vrees, vir ewig by u wees. Die einde by u, die begin vir my. Ek van slangetjies en leertjies vry. Nou die gedagte hier is dat Jesus het klaar die spel gespeel vir jou en my. In sy aardse bediening het hy kom demonstreer hoe Vader sy kinders wil in sy koninkryk orkestreer, hoe hulle moet lewe. Jesus het die Vader aan ons kom bekendstel deur die woord en hy het riglyne vir sy koninkryk neergelê dat ek en jy nooit weer hoef bekommerd te wees.
oor enige iets nie. Jesus het dit moontlik gemaak, dat ons 'n kommervrye, vreeslose lewe kan lewe. Hy het dit moontlik gemaak, want hy het die spel klaar gespeel. Dit is volbring. En nou vind ons dikwels, dat ons gaan haal nog daai spel, wil ons ook maar nou weer oorspeel. Dit wat Jesus klaar voltooi het. Hy het die prys betaal. Nou ons gaan kyk, en ek weet waar ons probleem lê. As ons nou struikel en iets doen wat verkeerd is, wat doen ek nou met dit? Jy sien, dan is ek verward. En dis wat die duiwel wil hê. Ons moet verward raak. En ons gaan hom nie toelaat nie. Ek wil 'n paar tekste na verwys en dan so hier en daar 'n gedagtetjie daaroor net inrol vir julle. Kom ons kyk by Spreuke 10 vers 25. Hy sê daar in die B-deel van vers 25, maar die regverdige is vir ewig gegrondves. Nou onthou, ons het ons geregtigheid in Christus gevind. Hy is ons geregtigheid. En ons hoef nie nou weer regverdig te word nie, want Christus in ons is ons geregtigheid. En dit is vir ewig. Niemand kan dit kanselleer nie. As jy Jesus aangeneem het, as jy weergebore is, ontvang jy geregtigheid. En dit laat jou kwalifiseer om God se kind te wees. En as jy sy kind is jy op die beste plek. Want as ons wat aardse vaders is, weet om goed te doen vir ons kinders, hoeveel te meer sal ons hemelse Vader nie goed doen vir sy kinders nie? Ok, kom ons kyk na die ander teks net, Prediker 7. Ek wil daar net ook een vers vir julle deurgee, vers 20. Want daar is geen regverdige mens op die aarde wat goed doen, sonder om te sondig nie. Sondig regverdige mense dan ook. Kan julle sien? Ons kan nie ophou sonde doen nie. Dit is hoekom God 'n volmaakte offer vir die sonde moes gee. Naamlik Jesus. En ons wat bevoorreg is om Jesus te kon leer ken en hom aan te neem, sy kind kon word, het hierdie posisie van geregtigheid voor ons God en Vader. Dit maak nie saak hoe slegte dag ek gehad het nie, hoeveel keer ek my meer verloor het nie, hoeveel keer ek verkeerd gedink het en verkeerd gepraat het en bitterheid in my hart toegelaat het. Al hierdie goed maak nie saak nie. Ek is geregverdig voor my God vanweë Christus. Vanweë hom. Want hy wat in my is groter as hy wat in die wêreld is. Sien, daai posisie kan my nie ontneem word nie. Ek is verseker. Nou, kom ons gaan nou na Romeine 8 toe, want ek het nou net daai uit die Ou Testament uit ingerol vir ons. Nou, hierdie is 'n knock-out vir die duiwel. En hy het baie mense al verwar oor hierdie Romeine 8. Maar daai vers 1 is kragtig. Hy sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Geen veroordeling. Wat is veroordeling? Veroordeel beteken jy's afgeskryf. Jy het nie meer 'n kans nie. Jy's veroordeel. Is 'n absolute term, soos verdoem, vermoor, verdring. Jy bestaan nie meer nie. Veroordeel. Jy's afgeskryf. Maar God sê, ek skryf nie my kinders af nie. Daar's geen veroordeling nie. Vir die wat in Christus is. Want die oomblik
waar ek struikel en probleme het en foute het en negatief raak of wat ook al met my gebeur. Jesus, Hebreërs skrywer sê dit pragtig, hy leef om in te tree vir ons. Hy tree vir ons in by die Vader. Hy sê, Abba, Vader, daai enetjie, kyk na my hande, ek het die prys betaal. Hulle is gedek, daai is, die prys is betaal. Geen veroordeling, Vader. Hulle name is in die boek van die lewe. In die groot wonderlike openbaring wat ons nog moet kry, wat ons besig is om te ontdek. Dit het al gebeur voor die grondlegging van die wêreld. Waar ons name in die boek van die lewe geskryf is 'n ander onderwerp daai, maar dit is net so heerlik en kosbaar. Nou ja, maar wat moet ek dan nou doen om hel toe te gaan? Jy kan nie daar beland nie, want daar is nie veroordeling. Ja, maar is daar nie 'n sonde iewerste wat ek kan doen om die hemel vry te spring nie? Ek wil graag hel toe gaan. Jy kan redeneer soos jy wil, maar daar is geen veroordeling as jy Jesus toegelaat het in jou lewe nie. Kyk net vir my by Markus 3, daar het ons wel 'n uitspraak van Jesus. Ek gaan lees van vers 28 af. Voorwaar ek sê vir julle, al die sondes sal die mensekinders vergewe word. En al die lasteringe wat hulle mag uitgespreek het, maar wie teen die Heilige Gees gelaster het, het geen vergifnis tot in ewigheid nie, maar is skuldig aan die ewige oordeel. Dit is met ander woorde net 'n mens wat laster teen die Heilige Gees, vir wie daar geen genade meer oor is nie. In die eerste plek moet so 'n persoon, iemand wees wat nog nooit, iemand wees wat die Here Jesus al aangeneem het, en volgens Hebreërs 6 dan opsetlik weer ontken dat die Heilige Gees waaragtig is. En daar is voorbeelde in die kerkgeskiedenis van mense wat hulle rug weer op die Here gekeer het en nie kon terugkom nie, omdat hulle teen die Heilige Gees gelaster het. Ek kan nou nie onthou wie daai filosoof was nie, hy was 'n teoloog, en die filosofie het so op loop gegaan met hom, dat hy heeltemal 'n ateïs geword het en die woord verwerp het. Ek probeer nou dink wat sy naam is. Dit is hier in die middel 60er jare wat hy geleef het. Toe kom hy tot sterwe, hy is in die hospitaal, en daar word geskryf van hom, hoe dat hy met angs gille, wat deur daardie hospitaalgange weer klank het, God gelaster het en die heilige wesens gelaster het, as gevolg van hy het in sy lastering gesê hy is in die vlamme van die hel. 'n Verskriklike dood wat hy gesterf het. Hy het 'n week aaneen gesterf. Nou dit was 'n man wat op 'n tyd hom onderwerp het aan die gesag van die woord. Maar hy het wegbeweeg onder die gesag uit. En hy het lasterlik teenoor die Heilige Gees begin optree. Nou, so 'n persoon. My oorlede skoonvader het 'n worsteling gehad. Hy het in 'n pastorie groot geword en was aktief in die gemeente. Sondagskool, jeugbediening, orkes in die kerk, en omdat hy baie musikaal was, het die wêreld hom gegryp en ingesluk en hy het die Here verlaat. En toe Olive 13 jaar oud is en haar hart vir die Here gee, toe het alles begin verander, maar hy het geworstel, hy het gesê, hy kan nie terugkom na die Here nie, want hy gesondig teen die Heilige Gees, en hoe kan hy nou terugkom? Want hy weet wat reg is. En hy het gedink, hy het hierdie sonde gepleeg van lastering teen die Heilige Gees.
En ons het baie met hom gewerk en gedeel, hy het siek geword, en hy het op 'n punt gekom waar hy besef het, die Here het hom nog 'n kans gegee. Maar Olaf het baie keer gesê, sy wens sy kon hom as pa gehad het, soos wat hy nou is. En nie soos die dronklap pa wat daar was vir jare en hulle huwelik uitmekaar geskeur het as gevolg van die drank en die wegbreek van die Here af. Toe hy ontdek, maar hy het nie gelaster teen die Heilige Gees nie. Daar is genade. Het hy weer by genade uitgekom? En wat 'n pragtige mens. Wat 'n wonderlik 'n paar jaar wat ek dink 2 jaar of wat nog geleef voordat hy dood is. Maar baie keer worstel mense, maar het ek nie gesondig teen die Heilige Gees nie. Nou ek het met die Here oor die goed gepraat en eendag vir hom gevra. Hy moet vir my wys, Heilige Gees, wys net vir my, sê net vir my, wat sê ek vir so 'n persoon? En ek het dit net as 'n openbaring gekry. As so 'n persoon na my toe sou kom en hy sê vir my, hy dink hy het gesondig teen die Heilige Gees, want die Here hoor hom nie, hy bid teen 'n plafon vas, daar gebeur niks in sy lewe nie, daar's nie hoop vir hom nie. Toe sê die Heilige Gees, sê vir hom, sê vir so 'n persoon, die feit dat jy kom vra of bekommerd is dat jy gesondig het teen die Heilige Gees, sê reeds, jy het nie gelaster teen die Heilige Gees nie. Want iemand wat teen die Heilige Gees gelaster het en gerebelleer het teen die woord, is totaal, hy sal nooit 'n Bybel in sy besit hê nie. Hy sal niks evangelies van aard in sy huis of in sy lewe toelaat nie. Hy sal nie 'n tafelgebed doen nie, hy sal nie gaan bid of Bybel. Nee, hy haat alles. Daarom, ek vra vir die ou, doen jy dit? Hoe doen jy dit? Nee, hy het 'n Bybel, hy het 'n paar Bybels in sy huis, maar die Here hoor hom dan nie. En ek sê, dis nie die sondiging teen die Heilige Gees nie, dis ander goed. Maar jy moet net ontdek, Jesus het klaar die prys betaal vir jou. Ek wil jou sê, my pa, my ou skoonpa, as hy sou gesterf het, voordat hy die omkeer gemaak het, was hy by die Here. Voor of na daai omkeer, want hy het, toe hy 'n kind was, al sy hartjie vir Jesus gegee. En die Here het hom gedra. Nou, ja, ek is lank al van die punt af, maar ek weet nie of dit saak maak. Ek moes hierdie ding van sondiging teen die Heilige Gees inrol, dat julle net dit ook moet verstaan. Die Satan is 'n aanklaer van die begin af. Paulus sê dat hy's 'n aanklaer van die heiliges. En ons weet, hy beskuldig en hy wil ons altyd in 'n swak lig stel by die Here. Kom ons kyk gou na die probleem wat ek dink. Hier is 'n skets wat ek altyd maak wat julle goed sal ken. En as jy dit wil verder kom verduidelik, dan kom jy na toe dat jy dit bietjie 'n slag gaan doen. Dat ek dit nie altyd hoef te doen nie, maar kyk nou mooi. Hier is my biologiese geboorte. My biologiese geboorte. Ons het almal 'n biologiese geboorte. Nou, ons word gebore behorende aan die koninkryk van God. Dit is wat Jesus sê. Toe die Fariseërs in die skrif, toe die disippels, die mammas wat hulle kindertjies na Jesus toe gebring het om hulle te seën, toe die disippels sê, nee, julle pla die meester. Toe bestraf Jesus daai disippels. Hy sê, verhinder hulle nie. Laat die kindertjies na my toe kom, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Jy is as eiendom van God gebore. Jy's God se eiendom. Of jy Jesus aangeneem het of nie, jy is God se eiendom. Kyk, en hier het jou lewe begin. En ons is almal gebore om die ewige lewe deelagtig te word. Op 'n stadium van ons lewens het ons almal gesondig. En sondig ons nog steeds. Maar van my 8ste jaar, 10de jaar,
12de, 13de jaar. Die Bybel sê nie van watter ouderdom af nie, maar van 'n sekere besluitnemingspunt, die oomblik wat ek kan verstaan uit die Bybel uit, wanneer jy kan onderskei tussen goed en kwaad, wanneer jy oud genoeg is om te besef te onderskei, hierdie ding is sonde. Van daai oomblik af word die ongeregtigheid wat jy doen jou toegereken. As 'n seentjie van 5 jaar sy pa se pistool in die hande kry wat daar op die speelkas gelê het, en hy wil cowboys en kroeg speel en hy skiet een van die maatjies raak dood, gaan daai kind niks oorkom nie, want hy is nie verantwoordbaar nie. Dis dieselfde situasie hier. Die goedjies wat ek hier doen wat verkeerd is, wat nou maar net spontaan gebeur, dit maak my nie minder kind van God of maak nou dat ek nie meer aan hom behoort nie. Maar die oomblik as ek kan onderskei, begin ek 'n besluit neem wat in 'n ander rigting beweeg. En daai pad loop hel toe, ons weet dit, maar gaan of hemel toe of hel toe. Nou die woord bekering is 'n kragtige woord. Hy het 3 betekenisse. Die Griekse woord is metanoia. En metanoia beteken om 'n ommekeer te maak. Dit beteken om van rigting te verander. Dit beteken om jou denke te verander. En 105 keer sê die Bybel, ek moet my bekeer. Nou moet ek my bekeer, want ek moet terugkom op hierdie pad. Nie waar nie? Onthou hier, die feit dat ons hier beland het, is onvermydelik. Ons het almal daai instink om die weg met die minste weerstand te kies. En ons het begin verkeerd loop en handel en wandel, maar toe daar 'n dag gekom van my wedergeboorte, sê maar daai dag, en ek is terug hier op hierdie pad, want hier het ek ontdek, Johannes 3 vers 16, so lief het God die wêreld gehad, sodat elkeen in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dit is waar God ons wil hê, die ewige lewe. En as jy daai by die kruis gekom het en jy Jesus aangeneem, kan niks jou meer hier kry nie. En nou is ons probleem dit. Maar wat nou van die sonde wat ek nog doen? Want die Bybel sê nou, ek kan nie ophou sondig nie. Wat van daai sonde? En dit is ons probleem, want mense sukkel om te glo dat die evangelie so wonderlik is, dat God voorsiening gemaak het, ook vir die sonde wat ek weer sou doen, nog voor die grondlegging van die wêreld, het hy klaar voorsiening gemaak. En Jesus het dit kom bekragtig 2000 jaar terug op Golgotha, het hy vir alles betaal. Vir alles wat ek gedoen het, wat verkeerd was, wat ek nog steeds doen, en wat ek nog gaan doen, het Jesus die slangetjies en leertjies in ons plek gespeel. Ek hoef nie met die goed te stoei nie. Ek ontvang net my redding, my geloof in hom. Nou, kom ons kyk net gou hierso by Johannes, want anders gaan ons bietjie sukkel. Ek sê altyd vir ouens, as ek vir jou iets geleer het of bedien het en jy kom op 'n teks af, sê maar, nie het dan klomp nonsens gepraat, maar kyk wat sê die Bybel hier, dan kom praat jy met my oor daai nonsens wat ek praat het. Dat ons kyk wat sê die Bybel regtig oor dit, want dit wat ek met julle deel is alles skriftuurlik. 1 Johannes 1, ek gaan hom lees van vers 6 af, 5 af. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie.
Nou, die oomblik as jy Jesus aangeneem het, het jy in lig ingekom. En as jy in lig ingekom het, het jy gemeenskap met hom. As ek dinge in die duisternis doen, dan verloor ek die lig, dan verloor ek my gemeenskap met hom, my vrede. Ek is nie meer in sy rus nie. Vers 7. Maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Daai woord reinig is 'n werkwoord in die teenwoordige tyd. Dit beteken, toe ek in die lig gekom het, by my wedergeboorte, Jesus aangeneem het ek in die lig gekom, ek het geesgemeenskap met hom, maar nou doen ek nog goed wat verkeerd is. Die bloed van Jesus reinig my van al daai verkeerde. Ek het dit nou gelees. Dit hou nooit op nie. Die bloed wat 2000 jaar gelede gestort is, terwille van ons geregtigheid, ons reiniging, dit is nog steeds aktief, effektief besig om ons, God se kinders, vir ons Vader te heilig en te reinig. Dit bring ons op 'n plek waar ons, soos Petrus sê, volmaak voor God staan, sonder vlek of rimpel, vanweë die bloed van Jesus Christus. En as ek daai posisie in my gees kan akkommodeer, gaan die duiwel my nooit skuldig laat voel oor goed wat ek doen wat verkeerd is nie. Ek identifiseer dit, ek deel daarmee, ek breek daarmee en ek sê dankie Vader vir die bloed van Jesus. U hou dit nie teen my nie. Nou hier's 'n ander ene, vers 8. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes bely. Nou ons moet hier iets baie mooi verstaan. Die woord bely beteken nie die opnoem van 'n klomp sondes wat ek gedoen het nie. Ek lees onlangs 'n boekie van iemand wat hom in die 50er jare geskryf het, dink ek. En hy sê daar, jy moet al jou sondes wat jy ooit aan kan dink en kan onthou, moet jy opskryf en een vir een bely. En dis nie die waarheid nie. Daai woord bely beteken ek stem saam. Amen. Ek bely die waarheid. Dit beteken ek stem saam. Ek stem saam. Ek het hierdie oortreding begaan. Ek stem saam daarmee, maar ek stem ook saam met die bloed wat my reinig daarvan. As ons sondes bely, hy is met ander woorde erken dit. Stem saam man, jy het 'n fout gemaak. Stem net saam, dan kan jy vrykom. Hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. Jy sien, ons kan nie sê ons het nie gesondig nie. Dan sê ons hy lieg, en God kan nie lieg nie. Hy sê nee, jy is my seun. Daai goed wat jy van praat, wat jy nou bely, dis reg. Dis betaal. En eintlik weet ek nie eens daarvan nie, want dis in die dieptes van die see gegooi. En ek dink nooit daaroor nie. Dis verwyder so ver soos die ooste van die weste. Hierdie ene. Ek gaan nou maar net gou lees. Elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie. Omdat sy saad in hom bly en hy kan nie sondig nie, want hy is uit God gebore. En dit is hoekom ek die wit bord hier het. Ek moet dit, anders gaan julle sukkel met hierdie. Ek is gees, ek het 'n siel en ek woon in 'n liggaam. Gees, siel en liggaam. Ek is gees, ek het 'n siel en ek woon in 'n liggaam. En ek wat gees is weergebore. En ek wat gees is, kan nie meer sonde doen nie. Maar die siel wat in my is,
My ou sielsmens. My siel bestaan uit my wil, my denke en my emosie. Dis die dimensie van die siel. As ek vanuit my siel optree, dan kan ek verkeerd tree. Dus die siel en die vlees is presies dieselfde ding. As Paulus sê, wandel deur die gees, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Hy sê, want hierdie twee staan teenoor mekaar in julle, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Want gedurig deur neig ek om kwaad te word, of die verkeerde ding te sê, of te doen, of dit is teenwoordig. En dit kom nie uit my gees nie, dit kom uit my siel uit, my vleesmens. En ons kan vleeslik baie lelik raak. As hy sê in Galasiërs 5 vers 16, wandel deur die gees, onthou ek is gees, sodat julle nie die werke van die vlees volbring nie, want as ek nie 'n geestelike wandel gaan hê en my geestelik ontwikkel nie, gaan die vlees die oorhand kry. Dan gaan ek vleeslik optree. En dan is dit wanneer ons sukkel, want ek sien dit in die praktyk, dan sê mense, ja, ek het nou nooit gedink daai ou sou dit gedoen het nie, want hy is so heilig in die kerk, maar kyk wat vang hy aan. Hy het net vleeslik opgetree. Want jy tree ook vleeslik op, veral op die pad. Hoe maklik tree ons nie vleeslik op nie? Maar dit kom nie uit my ek wat gees is. My gees kan nooit weer sonde. Hy kan net teen die Heilige Gees laster. En dan is dit kon met hom vir ewig. As jy uit God gebore is, kan jy nie sondig, want jy is gees. Maar die sonde wat ek nog doen, kom uit die vlees uit, die sielsarea uit. En my gees is, totdat Jesus sal kom, besig om hierdie siel te coach, om ook soos die gees te wees. Want dis is hoekom jy meer en meer geestelike begeertes en behoeftes het om God te dien en die woord te vat en jou sterk te maak met die woord. Die teaching is nie klaar nie, maar ek wil nie julle nou verloor langs die pad nie. Ek wil net die gedagte vasgemaak het, dat ons sukkel met mense wat onseker raak van hulle self, waar hulle staan met God. Want hoekom werk goed nie uit in hulle lewe nie? Jy wil nog slangetjies en leertjies speel met die op en afs van die lewe, met reg en verkeerd. Fokus op die eindpunt. Jesus het bo uitgekom. Hy is bo. Ons begin by hom boontoe. Ons speel glad nie slangetjies en leertjies nie. Want Jesus het dit afgehandel vir ons. Dit is volbring. Weet jy wat is alles volbring? Jou wedergeboorte, jou genesing, jou voorspoed, jou sukses, jou oorwinning, jou vrede. Alles is volbring. En ons maak baie keer om die fout om goed vir God te vra of vir God te sê, wat hy niks aan kan doen nie, want hy het dit klaar gedoen. Hy het dit klaar volbring. Hy wag dat jy kom my ou seun, vat net wat ek vir jou gegee het. Vat dit net. Nou as jy vanmôre in geloof kan vat, dat jy gees is, en 'n siel het. Ek het nou nog nie eens by die liggaam uitgekom nie, maar dit is miskien vir 'n ander dag. Maar ek wil net daardie ene vasgemaak het en duidelik gemaak het. Dit maak nie saak nie, jy weet, as ons gaan kyk na Galasiërs 5:16 waar Paulus sê, wandel deur die gees, sodat julle nie die begeerlikheid van die vlees volbring nie, want hierdie twee staan teenoor mekaar in julle, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. En dan sê hy, en die werke van die vlees is volbring, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, tweedrag, afguns, moord, brand, brassery, dronkenskap en dergelike dinge. Hy noem dit op. En dan kom hy en hy sê, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie kan beerwe nie. Dit het niks met hemel toe gaan te doen nie.
Want die koninkryk van God is nie die hemel nie. Die woord koninkryk is basileia, wat beteken heerskappy. Met ander woorde, as jy in die vlees lewe, het jy geen heerskappy oor al hierdie goed nie. Dit heers oor jou. Jy kan dit nie erf wat God vir jou kom gee nie. Jy kan dit nie in besit neem nie. Want nou kom hy in vers 22 van Galasiërs 5 en hy sê, maar die vrug van die Gees, liefde, vrede, blydskap, goedheid, getrouheid, selfbeheersing, daai kragte wat hy vrystel in jou gees, is daar. Jy het 'n enorme hoop liefde en blydskap en vreugde in jou. Dis daar. Dit moet net vrygestel word. Dis joune. En dit staan teenoor die vlees, waarmee die duiwel ons wil redeneer, dat ons nie kan heers op hierdie aarde nie. God wil hê ek en jy moet koning en priester vir hom wees, om sy deugde te verkondig. Hy sê dit. Ons is konings en priesters hier op aarde. Hier is nog so 'n halfuurse teaching daaraan, maar ek gaan net afsluit met hierdie ene. God en die mens. Toe Jesus die prys betaal het en ons versoen het met God, het hy 'n verbond met sy Vader gehad. Sy Vader het vir hom gesê, jy is die lam wat geslag is vir die sondes van die hele wêreld. En almal wat jou aanneem, sal nie verlore gaan nie, maar hulle sal die ewige lewe hê. En daar het 'n verbond van God na die mens toe gekom. Hierdie is 'n verbondslyn van God na my toe. 'n Verbondslyn wat deur die bloed van Jesus konstant in stand gehou word. Hy kan nooit breek nie, want die bloed van Jesus sorg daarvoor. Is 'n bloedverbond. Nou van die mens na God toe is daar ook 'n lyn. En dit is 'n verhoudingslyn. Maar die verhoudingslyn kan breek. Maar dis nie God wat hom breek nie. Dis ek as mens wat hom breek. Ek raak uit verhouding uit met God. Lukas 15, die gelykenis van die verlore seun, né? Toe hy by sy pa in die huis was, want daai tipeer die pa, tipeer God en die twee seuns die kerk. Maar hulle is in 'n verbond en toe daai seun, die jongste seun koers kry, het hy hierdie verhouding gebreek en hy het in die varkhok beland. As hy in die varkhok gesterf het, het hy nie verlore gegaan nie. As gevolg van die verbond. Ek gaan hemel toe net op grond van die verbondslyn. Ek kan nie hemel toe gaan op grond van die verhoudingslyn nie. Want dan het Jesus verniet gesterf. Want vir 4000 jaar het God se volk probeer om in verhouding met God 'n verhouding in stand te hou, maar hulle kon nie. Die offers was hopeloos, alles het nie meer gewerk nie, totdat God gesê het, nou gaan ek my offerlam gee. En die ene is ewig. Maak hierdie vas vir jou, hoor. En as die vyand vir jou iets wil sê, herinner hom aan jou verbond wat jy het. Al voel jy hoe sleg en hoe afgetakel, al voel jy hoe verwerp, sê net dankie Vader vir hierdie verbond wat ek met U het, vir die bloed van Jesus wat my reinig en heilig gedurig deur. Halleluja, prys die Here. Kom ons bid net saam. Vader, dankie vir die woord wat ewig is, dat dit kosbaar is, heerlik is, eenvoudig is, so maklik is, dat dit goeie nuus is, die beste nuus ooit, en dat ek hier saam met U kinders vanmôre hierdie sekerheid het, dat nie een wat vanmôre hier is, ooit verlore sal gaan nie, maar dat ons reeds die ewige lewe ontvang het, en in 'n verbondsverhouding met U kan staan. En ek bid vir besondere inspraak van U Gees
waarin U die werk van die Heilige Gees wat U in ons vrystel, dat ons sal toelaat, dat die Gees ons gees sal verryk, ons bekwaam maak, om die werke van die vlees te oorwin, en dat ons sal fokus op wie ons is in Christus. Ek seën my broers en susters, in Jesus wonderlike naam.